As 'n kind van God is jy nie net 'n gewone mens nie. Jy's iemand dat deur God uitverkies is. 1 Petrus 2 vers 9 sê: "Julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom." Luister nou mooi, wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Jy was vroeër duisternis, maar nou is jy lig in God se wonderbare lig. Moenie toelaat dat mense jou terugdruk in die wet of skuldgevoel nie. Romeine 10 vers 4 sê duidelik dat Christus die einde van die wet is vir geregtigheid vir elkeen wat glo. Jou geregtigheid is 'n gawe, nie iets wat jy verdien of voor kan werk nie, maar iets wat jy ontvang deur genade. Moenie leef om aanvaar te word nie. Leef ten volle omdat jy alreeds deur God aanvaar is. Wandel in genade, leef heilig en laat God se lig deur jou skyn vandag.